Hallo, ek is Rita Malan. In die vorige sessie het Maritjie met julle gepraat oor simptome ten opsigte van veg, vlug en vries. Ek gaan vir julle dit so net op, op 'n ander manier verduidelik en ons gaan kyk na die simptome van trauma in ons liggaam, ons siel en ons gees. Ons gaan begin by die liggaam. Ehm um, julle sal dit kan sien en daarom wil ek hê julle moet asseblief neerskryf waarmee julle kan identifiseer. In die liggaam Is daar simptome soos byvoorbeeld slaapprobleme en nagmerries, eetsteornisse, byvoorbeeld mens eet te veel of te min, duiseligheid, narigheid, spierspanning, moegheid. Kinders ervaar dieselfde maar ook byvoorbeeld hulle wil nie skool toe gaan nie en soms ook somatiese klagtes soos hoofpyn en maagpyn. In die sielsdimensie kry ons natuurlik eers ons denke. So mense ervaar indringende gedagtes en visuele beelde van trauma maar ook verminderde vermoë om te fokus, verwarring, geheuebreuke. Kinders ervaar baie dieselfde. In ons emosies kan daar wees ontkenning, moedeloosheid, vermyding, gemoedskommelinge, magteloosheid, woede, vrees. Kinders ervaar weer dat hulle baie heilerig is en ook baie die mekaar voel. In ons gedrag is daar sosiale isolasie en ons onttrek ook van normale aktiwiteite, as ook van verhoudinge. Kinders ervaar weer dat hulle regressie, na regresseer na 'n jonger ouderdom, byvoorbeeld bednat maak, duimsuig en hulle klou aan hulle ouers. In die gees begin mense om God se karakter te bevraagteken, maar ook soms die mense bestaan. Hulle kan verwarring ervaar ten opsigte van geloof, ook vergifnis en dan is daar baie skuldgevoelds. Mense begin ook rou oor verhoudings, byvoorbeeld die verandering miskien in hulle verhouding teenoor God. En kinders het baie vrae oor God, maar ook baie vrae oor die dood. Teken asseblief aan watter van hierdie simptome ervaar jy. Kom ons sluit af met gebed. Vader, raak ons asseblief in ons liggaam, siel en gees aan, sodat ons kan bewus raak van ons simptome en dat U kan begin met die genesingsproses. Amen. Tot 'n volgende keer.